Eden FM, jou stem in die paradijs, ware kameraadskap en 'n vriend vir altyd. Hartlik welkom, dis nou presies 1:15. My naam is Willie Cilliers. Dis maandag natuurlik, die 24ste. Hartlike goeiemiddag by die program. En ons het in die nuus gehoor van die hoë temperature, inderdaad lekker warm. Die ergste winter is nou verby, die ergste koue is nou verby. En as jy op je 25 salaris ontvang, ek weet as so een dag om te slaap, dan is dit môre betaaldag op die langste maand van die jaar, dat is natuurlik Januarie. Sorry, oor waar gaan môre se brood vandaan kom. So ek hoop hierdie lang wag is nou verby en die salaris kom binnekort in die bankrekening. Ja, ek weet ek is altyd so op 'n teerpuntjie om nou iets te sê. Jy weet, baie sal sê ja, daar praat hy alweer. Maar baie geluk aan die Stormers. Julle die blou bulle lekker pak slag gegee. En ek weet die lekkerste was om op 'n TV onderhou die gesig van die afrigter Jake White te sien. Die man is amper in trane en hy sê die span kan net self blameer. Die feit van die saak is plaas, hy sê maar geluk aan die Stormers. So ons doen maar vir my kan nog baie geluk aan die Stormers. Julle het waarlik het julle ons trots gemaak en daar in die blou land het julle die blou bulle gaan pak slag gee. En natuurlijk het die Sharks ook vir die Lions natuurlijk gewen daar so in Johannesburg. So lekker ek die naweek gewees, ek hoop jy dit ook net soos ek geniet. Nou, vandag het ek 'n paar saakies. Ons is natuurlijk altyd 'n nuwe jaar en ek gaan weer eens net so 'n bietjie raak aan COVID, maar ons is buite op die einde van ons verslag met COVID. Ons sien die COVID en die Omicron variant is amper verby in Suid-Afrika en daar is baie drukgroepe soos onder andere die premier van die Weskaap en ander groepe ook wat vra dat die hele pandemie natuurlik opgehef moet word. En ek weet daar was 'n vergadering van die regering se kant af verlede week om die saak te bespreek en ons verwag dat die president binnekort met die land sal praat. Oor die hele siening en reaksie rondom COVID kan dalk ook insluit natuurlik inentings wat belangrik is om hierdie toekomstige virus natuurlik in die plek te bring. Ander kundiges in die mediese wêreld sê weer die volgende variant is duidelik weer 'n pad hier rondom Mei en Junie, veral met ons koue maande en waar mense verkoues en griep kry, kan die volgende variant weer sy kop uitsteek. Maar kom ons wag maar en kyk wat sê die president in sy familievergadering wat ek hierdie week natuurlik verwag. Net so vinnige syfers rondom dit. Ons sien dat die laaste 24 uur was daar 1931 nuwe gevalle aangemeld. Ons sien dat die positiwiteitskoers, die koers of die mense wat getoets word, hoeveel van hulle is positief, daai koers op hierdie stadium staan op 9.2%. Dit was bykans amper 30% op 'n stadium. Maar die wêreldstandaard wat sê dat die virus onder beheer is 5%. So daar is so 'n paar tree wat ons moet loop om in die veilige spasie te kan kom. En ons sal interessant wees om te sien wat die president sê oor hoe hierdie virus vorentoe aangepak sal word. Ek dink die sportgemeenskap smeek en pleit laat ons sportstadiums oopmaak. Baie van die provinsies sê dat dit moeite werd om eers die hekke van die stadium oop te maak vir 2000 mense nie, want as jy eenvoudig geen finansiële impak op die sport en die finansiering van die sport nie, en as so pregtig laat die president daar 'n gebalanseerde aanslag natuurlik sal volg. En dan die sterfgevalle die afgelope 24 uur tot en met die 24ste 12:30 vanmiddag was 114 mense gesterf, wat die sterftesyfer so ver bring vanaf die virus aangekondig is op 94.177. Jy moet nog maskers dra, jy moet nog seker maak dat jy jou afstand en jy moet ook jou hande gereeld natuurlik saniteer. So protokolle is nog steeds in plek totdat die president vir ons aankondig wat die pad natuurlik vorentoe is. Ja, vanmiddag het ek saamgebring ook en ons gaan 'n bietjie na die breek heerlik hieroor gesels. Ek gaan ons 'n bietjie gesels oor ek het van hoof gaan ek so 'n bietjie van 'n ander fase volg. Ek gaan 'n bietjie nuus bring in terme van sake geleenthede of sake gebeurtenisse in die media wat gebeur het. Gaan so elke week een of twee sake vir saambring om 'n bietjie op hoogte hou wat daar in die nuus gebeur in die sakewêreld. Maar dan van hierdie 4 jaar elke maandag gaan ek ook 'n bietjie tyd afstaan om vir u as entrepreneurs, vir u as klein sake 'n bietjie tips en tricks gaan gee. Ek noem dit tips en tricks van my kant af
veral in die besigheidswêreld, wat kan ons doen? En dit gaan opgevolg word elke week met 'n tips en triks waar ons dan ook bietjie gaan informasie deel, beste praktyke deel, om u te help om natuurlik die besigheid weer mooi en legheid te bou. Dis nou 20 oor 2, ons gaan gou 'n stukkie musiek maak en daarna gaan ons wegspring. Voor die breek het ek gesê ons gaan so 'n bietjie kyk na wat die hoogtepunte in die nuusarea is, veral in besigheid, in die koerante, en die een wat ek vandag saamgebring het is natuurlik van Rianne de Lange en die hele Reitersbrug, en dit gaan oor hoe rentekoerse beslis op pad. Maand ekonome, die land se voorste ekonome het almal voorspellings gewaag oor die moontlikheid van die verhoging van rentekoers, en die groot argument rondom die hele pad gaan oor die brandstofpryse. Ons sien natuurlik as 'n brandstofprys en die ruolie dollar per vat prys styg bykans daagliks. Die voorspelling is dat hierdie prys kan binnekort tot en met $100 per vat gaan draai, en natuurlik die meeste van ons produkte wat verkoop word op die winkelrakke kom per vat soontoe, en natuurlik sal die brandstofpryse hoër word en die produk op die rak gaan hoër word. So daarmee saam gaan die inflasiekoers begin styg. En die oomblik wat daar 'n styging in inflasiekoers is, gaan ons dan ook stygings in rentekoers sien. Ons sien in 'n vorige styging in 'n vorige periode wat aangekondig was, wat ons tans laat staan op 4% rente. En die voorspelling is dat in die volgende vergadering wat binnekort plaasvind, en komende donderdag, mag die Reservebank dalk 'n verdere 0.25% verhoging bring. En ons weet wat is die impak van rentekoerse. Ons gaan al reeds hoër betaal vir die brandstofpryse by die winkel uit 'n baie beperkte begroting, en die hele impak van COVID saam met die brandstof, en dan ook 'n rentekoersverhoging. Met ander woorde, die rente beteken as u enige skuld het, as u 'n leningkie het, as u 'n voertuig gefinansier het, of u skuld op u eiendom, gaan daardie premie terugbetaling elke maand verhoog as gevolg van die feit dat die rentekoerse verhoog. So daar gaan 'n verdere druk op die begroting wees wat seker maak dat die kontantvloei nie gaan klop nie. So die groot boodskap in die media is die moontlikheid van rentekoersverhogings, en dat dit steeds in die hele 2022 gaan voortleef totdat hierdie hele ding met die brandstof en selfs die inflasie nie in plek gesit is nie. En dis die baie goeie nuus vir die gebruikers in 2022 toe. Natuurlik die ander kant van die muntstuk, as jy afgetree is en jy het 'n paar rand op belegging en die rentekoerse styg, dan kry jy meer rente elke maand in die sak. So daar's 'n voordeel ook vir beleggers, afgetredenes, wat natuurlik geldjies belê het en van hierdie rente moet leef. Daar kan al weer 'n bietjie rente natuurlik in die sak kom. So hy sny weerskante toe, maar ek dink die meerderheid van die gebruikers in die ekonomie gaan baie swaar trek as gevolg van hierdie hoë brandstofpryse en dan, soos ek sê, rentekoerse waarna mense saam kan kom. Goed, ek het gesê ons gaan van vandag af begin met 'n nuwe stukkie in my program elke week, en dit gaan oor tips en triks. Ek noem dit nou juist tips en triks, so 'n lekker woord. Wenke vir in die besigheidswêreld. En die eerste stukkie wat ek vanmiddag vinnig wil deel is natuurlik and the question I often ask, why are you doing business, or why do you want to be in business? What is the motive of doing business? That is a big question, and that's my first part of Tips and Tricks for 2022, the first edition of Tips and Tricks. Now, there's two views that we can link into the motive of start doing a business. I mean, firstly, your first view is your traditional view. Now, what is it all about? What is this traditional view all about? Firstly, the approach was that we need to make money. That's the only reason to start a business. Secondly, to be my own boss. Does it sound familiar? The third one, to keep yourself busy. A way to pass the time. That's half a business. Remember, I said to make money, to be your own boss. Thirdly, to keep yourself busy. A way to pass the time. That's the traditional way to start a business, a viewpoint. Because I don't have a formal education
to get a permanent job. That's the only way. If you can't have training, formal training through university or other institutions, have a certificate or diploma, I mean, that's also then a reason to start a business. It's almost an escape route if I'm not properly trained or have opportunity to be trained. And then lastly, a traditional view is parent or family started the business and I must just keep it going. That's the viewpoint. What do you think? Do you think the traditional viewpoint is the viewpoint that we need to adopt when starting a new business in the year 2022 after COVID and also almost a recession before COVID in 2019? I mean, that is total wrong approach, the traditional approach. I mean, make money, it's good. To be your own boss, it's also good. But just to keep yourself busy, that's not a good motive to start your own business. Now, what is the opposite side? What should be the thinking of starting your own business? Well, firstly, to build a business system. I mean, the reason why I want to start a business is to build a proper business. And we see normally, for example, when you get a tender or order to make, for example, t-shirts or the PPE, now the mask and stuff, you've got a one-time opportunity and you raise the money, you get the money, you raise the product, and afterwards you're finished. Then you wait for another opportunities. This is not a real business. So the point is that you must build a business system where you can build on a future legacy for your kids for years and years to come. To earn a living, to take care of a business so the business can take care of you, you must really take care of the business. You must look into the finances on a daily basis. You must care that there's growth in the business, not bad debt. And then if you can achieve that, the business will care after you. So that's important. You must build a business who can sustain itself, but also help you in your personal capacity to be sustainable. That's a reason for starting a business. To become a prominent entrepreneur. I think we need entrepreneurs. We don't need survivalists. Survivalists is one-offs. We need entrepreneurs. Those who can make a difference in our country, in the economy, who can employ people and take it forward. So I want to add to my name that I'm a real entrepreneur. So that is a modern thinking of how to start a business. To make a difference in the lives of those around me. That's the most important part of a real business. If you're in business, you must also care to others. You allow opportunity, you've got the strength and the power. It's a God-giving present to you. You must also have that opportunity to look to people around you. And there's a lot of poverty, a lot of poor people around you. And you must also make a difference when you move across your own area. You must have an impact on the community. So you must take part in community activities. You must be seen as an entrepreneur, as a strong business person. So it's also very important to also take part in activities in the community. And lastly, to leave a legacy for your children. If you're retired, your children must be in a position to take over that business and drive it strongly. But it's your responsibility to build that business. And on retirement date, hand it over to your kids. They say that you only rent the business from your kids. And after retirement, you need to hand it over. So that is a big difference between the traditional way of doing a business and the modern thinking way of doing business. I mean, in a traditional way, it's more survivalist. I've got opportunity, I run for the once-off opportunity. And then the modern thinking is to build something, to build a structure, to build legacy, to take part in community activities, to see to poor people around you and to become a prominent entrepreneur, but also leave that legacy behind for your kids. So that's very, very important to understand quite clearly. What is the reason, what is the motive, why you want to start a business in 2022? Now,
You're going to ask me, Willie, is 2022 the right time to start a business? What do you think? When is the right time to start a business? Must I wait till COVID is over? Must I wait till the interest rate is down? Must I wait till there's better fuel prices? What must I do? When is the best time to start your business, your own business? But not the traditional one, the modern one. My answer is quite clear. The time is now. You must now start your business in 2022. Now is the time to start your business. But there's for sure some tricks, tips and tricks that you need to know before you start your own business. And that's vital tricks. And I select 10 points to handle with you this afternoon. And that's vital points. If you've got a piece of paper there, you can make little notes there, or you can afterwards call the HR office in George, and we will supply you with more details on what is that 10 crucial things you need to know before starting your business. And I said again, it can't be a traditional way, it can't be a once-off. It should be a modern way of thinking, innovative way of thinking, build something for the future, building something for the community around you, but also be known as an entrepreneur, as a strong business person. But it's now 14:37, and just after the break, we can tackle the 10 crucial points and why you need to start your business now, today, the 24th of January 2022. Ons is nou besig met tips en tricks. Dis die eerste weergawe van die nuwe jaar. Ons gaan elke maandag ons bietjie praat oor tips en tricks in die besigheidswêreld. En ek het voor die breek gesê, wanneer is die regte tyd om 'n besigheid te begin? En ek het natuurlik vir julle gesê, daar's nie 'n beter tyd nie as nou. Nou die tyd, die 24 Januarie van 2022 om 'n besigheid te begin. Klein sake, entrepreneurs, beginnersbesighede klink baie belovend. Ons het gesien, jy kan iets bou, jy kan in die gemeenskap deelneem, jy kan bekend word as 'n entrepreneur, en jy kan natuurlik ook 'n nalaat vir jou familie as jy dit gebou het, en jy kan selfs 'n baie goeie lewe maak as 'n entrepreneur, as 'n klein besigheid. Maar die ander kant van die muntstuk, dis nou die een kant van die muntstuk, die ander kant van die muntstuk, daar's ook baie risiko's en onsekerhede natuurlik vir entrepreneurs. Dis nie 'n gegewe dat jy van die begin af suksesvol gaan wees nie. En jy moet baie aanpassings maak om suksesvol te wees. En moenie verwag om in 'n maand of 2 of 3 maande alreeds hierdie suksesvolle entrepreneur op die moderne manier te wees nie. Dit gaan nie gebeur nie. Daar's 'n redelike lang pad wat jy moet loop. Jy gaan baie onsekerhede moet oorkom. Jy moet aanpassings maak. En dan gaan jy by die pad uitkom waar jy wil wees. Daar's 10 punte wat ek vanmôre wil aanhaal, net as hoofopskrifte, en jy kan gerus gaan kyk ook, soos ek sê, by die Facebook bladsy van die AAI, maar ook op ons nuusbrief, natuurlik wat elke tweede week uitkom. Jy kan daar by die AAI gaan aanteken, jy gaan die nuusbrief ontvang, en daar gaan natuurlik al die detail van die gesprekke vir jou gegee word. Natuurlik die eerste punt is, om 'n besigheid te begin, moet jy 'n besigheidsidee hê. En ek is geskok om te sien, as ek met mense praat oor besighede of begin van besighede, dan sê hulle, ons wil konstruksie doen of ons wil skoonmaakdienste doen, en daar's geen innovasie nie, geen nuwe denke, geen manier hoe hulle kan dink, hoe kan ons 'n moderne besigheid saamstel nie, waar daar 'n vraag is. Ek meen, daar's 'n ooraanbod aan entrepreneurs en besighede in die konstruksiebedryf, in die skoonmaakdienste en sekuriteit, jy kan hulle maar opnoem. Maar baie van ons is gewoond dat my pa is dalk in hy beroep, of my pa werk dalk in die sekuriteitsmaatskappy, en dis dalk 'n goeie rede om hierdie besigheid te begin. Of ek sien dalk die eienaar van die konstruksiemaatskappy ry 'n mooi blink kar, en dis 'n rede hoekom ek die besigheid wil begin. Die idee van jou besigheid is uiters belangrik. Dis die beginpunt van jou besigheid. So hierdie idee moet absoluut innoverend wees, en jy moet maar derentyd bietjie gaan navorsing doen, en daar's verskeie maniere. Ek weet, Google is een van die maniere. Daar's verskeie platforms, wat jy gaan kyk na suksesstories, kyk na mense wat het gemaak het in die besigheidswêreld, en gaan doen huiswerk, gaan doen navorsing, en kry jou idee reg, en dan moet jy gaan droom oor daardie idee. Want elke besigheid, elke suksesvolle besigheid, het begin by 'n droom. Goed.
Uiters belangrik, kry 'n idee en droom oor die besigheid. Dis die punt nommer 1. Die tweede punt is natuurlik die leier. As u op 'n perd wil ry, dan moet jy self op 'n perd terugklim, as jy die ervaring wil kry hoe werk 'n besigheid. En dit is presies dieselfde. Die perd verteenwoordig hier die besigheid, en jy is die ruiter. Jy gaan die perd stuur, deur die teels links of regs, of wat te maak, en die perd gaan op jou instruksie, gaan die perd beweeg na die rigting toe wat jy vir hom wil stuur. So die leier, en nou die vraag is, wie is die leier? Is jy, meneer, mevrou? Is die leier? Is absoluut baie belangrik dat jy moet seker maak dat jy, Willie, Pieter, of wie nogal ook, het die eienskappe in jou om 'n entrepreneur te kan word. Die slegste nuus van alles, dat ons almal kan nie entrepreneurs word nie. Entrepreneurs is spesifieke mense, met sekere eienskappe in jou, om seker te maak jy gaan suksesvol word. So gaan kyk na die stories van entrepreneurs wat suksesvol was, en gaan kyk wat se eienskappe het hierdie mense. Ek meen, kommunikasie is byvoorbeeld een van die belangrikste vaardighede. Jy moet kan kommunikeer, en jy moet kan goed kommunikeer. Ek meen, jy moet jou produk kan verkoop aan mense. Jy moet konflik kan hanteer. Jy moet die kliënt wat in jou besigheid instap behoorlik kan natuurlik hanteer en kan kommunikeer, en hy moet lekker daar uitstap en sê, maar dit was nou 'n lekker ervaring hier binne in jou besigheid. So kommunikasie uiters belangrik. Aan 'n harde woord, jy moet kan vasbyt. Moenie opgee nie. Dis van die karaktereienskappe wat jy sal moet hê as 'n entrepreneur, en as 'n lys van die goed, jy kan gerus gaan kyk op die AI se webtuiste vir meer detail rondom hierdie eienskappe. So, jy as persoon is uiters belangrik. Moenie dink jy gaan 'n besigheid begin sonder jouself nie. Want die sukses van die besigheid is soos die man op die perd. Jy gaan hom stuur. Jy gaan afval partykeer, maar jy moet gaan weer opklim. Hulle sê die enigste manier hoe weer gaan perdry na afval is jy moet dadelik opklim. Al as jy bang jy val weer, maak nie saak nie. Jy moet weer opklim. En jy moet seker maak jy stuur daardie besigheid, jy stuur daardie perd in die rigting waar jy wil hê. Of hy moet hardloop, of hy moet stap, of hy moet galop. Dis alles in jou hand. En jy moet jou span natuurlik ook saam met jou vat. Dis die derde belangrike punt. Bestuurservaring in terme van jou as persoon, as leier. Jy moet 'n span kan bestuur. Jy moet mense wat vir jou werk bestuur. En ek sien al baie gebeur dat jy weet, die eienaar, jy weet, hy gee vir een van die werkers die sleutel van die gebou, of van die winkel, of van die konstruksiemaatskappy, of die bakkiesleutels, jy weet, en hy is op die golfbane. Hy moet saam met sy vriende golf speel, en Saterdag is daar 'n toernooi, en Woensdae is daar 'n toernooi, en sommer in die middag ook, jy weet. Meneer, die eienaar, as jy 'n suksesvolle besigheid wil bou, dan moet jy die deure oopsluit in die oggend. Moenie wag vir 8 uur nie, jy moet lank voor 8 uur by die kantoor wees. Jy moet oopsluit, jy moet leiding neem. Jy moet voor die tyd daar wees, en jy moet beplan. As jou personeel opdaag, moet jy al reeds kan opdragte uitgee, dan moet jy klaar wees met jou beplanning. En meneer, vanmiddag as jy toesluit, as jy ook die laaste man wat toesluit, groet jou mense by die deur en sê heerlike aand vir julle, en jy sluit laaste toe. En as jou dagwerk nie klaar is nie, dan moet jy aanbly. Jy lei af. Ek sê vir u, entrepreneurskap is 'n baie harde werk. Dis korrek. Entrepreneurskap vereis regtig harde werk, toegewydheid, kommunikasie, vermoë om met kapitaal, met geld te kan werk, jy weet. Dis al daai groot eienskappe wat jy sal moet hê om suksesvol te wees in jou besigheid. Kapitaal is altyd 'n groot vraagteken. Meeste van die entrepreneurs wat ek al raak geloop het hierdie idees, met die planne wat hulle kry op die pad, en kan nooit van die grond af kom nie, want daar is nie kapitaal nie. Ek meen, banke kan nog nie vir jou geld leen nie, want jy het nie 'n geskiedenis wat jy vir hulle kan bewys dat jy 'n goeie besigheid gedoen het nie. So kapitaal bly 'n groot aksie in jou besigheid, as my 4de punt vandag aan u. Moenie wag tot jy eendag finansiering gaan kry nie, voor jy begin met die besigheid nie, want jy gaan nie finansiering kry nie. Jy moet begin op die eie manier. Jy moet begin klein, en jy moet kan bewys dat die klein het gemaak, dat hy gegroei het oor die jaar of 2, en dan sal die bank definitief na jy kyk. Die bank wil sien dat jy kan begin met min, en met die min baie suksesvol kan wees. As jy moet geld leen, dan moet jy gaan kyk in die onmiddellike verband. Kyk na jou familie. Kyk dalk om op jou huis 'n klein verband te neem. Ek weet dis risiko op jou eiendom, maar is 'n manier hoe jy natuurlik jou besigheid van die grond af te kan kry. En as jy ergens by krediteure natuurlik
krediet kry om jou produkte aan te koop, maak seker jy betaal jou krediteur in tyd. Moenie laat betaal nie, want dit gaan jou verhouding met jou krediteur, jou kredietrekord baie sleg en nadelig beïnvloed. So kapitaal by 'n groot probleem, maar die waarborg is, as jy 'n goeie besigheid bedryf, begin klein, maak 'n sukses daarvan, dan sal enige kapitaalvriendelike maatskappy gaan help om die besigheid verder te groei. Nou my 5de punt is natuurlik 'n plan, 'n korte besigheidsmodel. Moenie vir my sê, jy kry idee en die droom en die begin as 'n leier en dit nie 'n plan nie. As ek vandag 'n huis wil bou, dan moet ek my plan laat teken deur 'n kundige persoon. 'n Argitek noem ons hom, en hy teken my bouplanne en hy neem aan ag, natuurlik, al die brandgevare en die waterpype en die krag en natuurlik die helling van die grond en natuurlik die dreineringsstelsels, jy kan maar noem. En daardie plan word natuurlik ingedien by 'n munisipale kantoor, 'n plaaslike munisipaliteitse kantore, en hulle gaan na die plan kyk en al hierdie faktore beoordeel en hulle gaan die plan goedkeur. As hy goedgekeur is, dan eers mag jy gaan bou. Dis hoe werk in die boubedryf. 'n Besigheid moet presies dieselfde werk. Jy kan nie 'n besigheid begin as jy nie 'n behoorlike plan, 'n behoorlike model het nie. En ek het gesê, argitek stel 'n besigheids plan op, 'n huisplan op. Hoekom moet u nie 'n kundige persoon kry om u te help om die besigheidsmodel op te stel nie? Dit is 'n uiters belangrike punt. Hierdie besigheidsplan model moet alles ondervat in terme van die besigheid en hoe die besigheid natuurlik uitgevoer word. En sonder daai plan of model kan u nie besigheid doen nie. Kom na die AE toe, ons sal met graagte help om hierdie model vir u te help formaliseer. Die belangrikheid nou, nommer 6, execution. Wanneer begin ek die besigheid? Ons kan nie bly uitskuif nie. Die tyd om 'n besigheid te doen is nou. Maar al hierdie punte wat ek vir die vooraf genoem het, moet geïmplementeer word voordat jy by die punt kan kom en te sê, nou is ek reg vir besigheid doen. Maar dan moet jy begin met besigheid doen. Baie van ons stel uit en wag vir 7, 8, 10 jaar op 'n databasis om te kyk of ons ergens 'n tender kan kry en daai tender kom net nooit nie. So ons gaan nooit besigheidseienaars word nie. So jy moet die plan van so 'n aard maak, die oomblik wat jy huiswerk gedoen het en alles is goedgekeur het, moet jy onmiddellik begin met die besigheid. Jy moet aktiveer wat in die plan weer lê is en seker maak jy begin bou in die besigheid. Daar gaan definitief krisisse in die besigheid kom. Daar gaan groot krisisse kom, glo my. Maar jy moet kan aanpas by die krisisse. Een van die grootste belangrikheid in terme van 'n krisis is, moenie jou kop in die grond gaan sit nie. Ek gebruik altyd die STAR beginsel. En STAR is 'n Engelse woord. Die S staan vir stop. Stop onmiddellik as daar 'n probleem in die besigheid is. Die T staan vir think, vir dink. Dink, wat was die probleem? Hoekom maak my besigheid nie geld nie? Kry mense saam met jou wat kan dink oor hierdie probleem, maar jy moet stop, anders hou dit net aan. Die A vir STAR staan vir action. Na jy gedink het en planne gemaak het, moet daar aksie wees. Wie gaan wat doen? Hoe gaan ons dit regmaak nou? En die R van STAR beteken restart. Jy moet weer begin. Dis die manier hoe jy probleme of krisisse as 'n entrepreneur natuurlik te bowe kom. Uiters belangrik, maak seker jy kry ook 'n mentor. Geen besigheid, nie my besigheid ook nie, kan nie sonder 'n mentor klaarkom nie. En 'n mentor kan nie net 1 of 2 maande wees nie, is 'n langtermyn verhouding wat jy het met iemand. Dit mag wel minder word in die toekoms en meer in die begin wanneer jy begin met jou besigheid, maar 'n mentor moet daar wees met wie jy kan bel en sê, wat dink jy van die saak, of hoe gaan ek oor die saak kom? So jy moet vir jou 'n mentor kry. Mentor is iemand wat in die besigheidswêreld is of was, wat die ervaring het om te kan help deur hierdie hele proses. Die tweede laaste punt is net bemarking. Ons weet bemarking is uiters belangrik. En die AE is een van daai portale waar jy besigheid kan lys en bykans 18,000 mense binne die AE netwerk kan sien wie is jy, wat is jou besigheid en daar kan natuurlik met jou dan besigheid gedoen word. Maar bemarking is krities. En bemarking is belangrik. Jy as die eienaar is die beeld, is die prentjie van die besigheid. Jou gesig is jou ID-kaart, is jou fisieke kaart, jou besigheidskaartjie, is jou gesig. Mense moet jou leer ken, hulle moet weet wie is jy, hulle moet jou dienste ken.
So bemarking is uiters belangrik, maar ook baie goeie diens loop saam met bemarking in die gang. En die laaste punt voor ons gaan sluit is, jy moet al reeds begin groei. By elke aksie in jou besigheid, en ons praat van 'n groei siklus, elke keer is daar 'n siklus waar jy van jou kapitaal moet belê in jou besigheid en stukkie vir stukkie moet groei. So aan die einde van jou belastingjaar moet jy kan sien, ek het inderdaad hierdie jaar gegroei, en jy moet hierdie tendens van groei voorvat vorentoe en seker maak, jy word 'n ware entrepreneur. 10 belangrike punte wat jy moet weet voor jy besigheid begin, en die tyd om te begin is absoluut nou. Ek hoop jy die eerste weergawe van ons tips en triks geniet. Dit is net kernpunte. Jy kan gerus gaan kyk, soos ek sê op die Facebook bladsy van die AI, daar gaan jy al die informasie kry, natuurlik op die webtuiste ook, maar jy kan natuurlik hier by die AI se kantore in George ook aanklop en vra natuurlik vir hulp. Nou, het was 'n heerlike dag, en ek wil weer sê, ek meen, het was 'n heerlike Saterdag ook, die wat nie mooi gehoor het nie, die Stormers het natuurlik die blou wille pak slaag gegee, dis 'n heerlike dag vandag, en ek hoop ons kan dit volgende week voortsit, dat ek nou nie weer my kop aan as moet druk nie, maar ek hoop regtig waar, dis 'n goeie week, die hitte is kwaai, maar kom ons doen baie goeie besigheid, en ons gee om vir mekaar, en ons gesels volgende week maandag, dieselfde tyd hier op 1 FM, tot volgende week, totsiens.